Psalms saam met my Rinus van Sandwyk van Sion Gemeente in Parys. Vanmôre die beurt van Psalm 123. En die opskrif van hierdie Psalm is: ons oë is op U gerig. Ek lees vir jou vanmôre Psalm 123 vers 1 en 2. Ek kyk op na U, U wat in die hemel woon. Soos oë van slawe gerig is op die hand van hulle meester, soos die oë van 'n slawedogter gerig is op die hand van haar werkgeefster, so is ons oë gerig op die Here ons God, totdat hy genadig is oor ons. Psalm 123 herinner ons aan die regte stand voor God. Ons sien nie neer op God of beskou hom as 'n gelyke nie. In plaas daarvan verkondig die psalmdigter: ek slaan my oë op na die Here. Die psalmdigter is deur spotters bespot en uitgejou, maar omdat die psalmdigter God se dienaar was, raak dit nou ook God se probleem. Sou God toelaat dat sy dienaar swak behandel word? Hierdie psalm toon vir ons dat dit gepas is om God te vra om in te gryp wanneer ons in 'n moeilike situasie te staan kom. Dit herinner ons daaraan dat God soewerein is en ons is sy dienaars. Ons is vir alles van hom afhanklik, maar hy gee ook baie om vir ons. Wat jy ook al vandag in die gesig staar, jy kan God aanroep en weet dat hy omgee. So vanmôre wil ek sê, ek kyk na U. Kom ons hou ons oë op die Here en kom ons bid saam. Vader, dankie dat ons in hierdie dag ook ons oë op U kan hou. In elke krisis en elke situasie, deur alles wat ons gaan in hierdie dag, wil ons ons oë op U hou. U wat vir ons sorg, U wat voorsien, U wat weet wat ons nodig het. Ons is dankbaar teenoor U. In Jesus naam. Amen.